my ma en my pa. Hulle werk nie eetendes nie. Ek kan nie glo hulle is my laat sê. Ek is laat vir my werk. Dis net pie. Dis hoe hulle my laat voel. Hulle wil hê ek moet laat vir my werk. Dis wat hulle wil. Ek moet gaan. Nikola, hoekom is jy so laat? Maar sien my ouers, my ma en my pa het gesê ek moet hier is skoorgoed was en ek moet my bed aan die kant maak en ek moet ja, ek moet spaar het gedoen het. Jy kan nie so laat wees nie. Ek het jammer, ek beloof ek sal nooit doen nie. Dit is 'n belangrike werk om te doen. Jammer. The next day. Ek kan nie glo dat ek hier droom nie. Hey. Nikola, dat is iets hier. Ja. Ja. Sien, ek gaan nie uit buiten nie, maar my ma en my pa het gesê, ek moet dit aanneem. Ek denk dit staaf. Ja, ja. Ja. Dit is wel funny. Anyways, hoe gaan met jou karakter? Dit was goed gegaan, ja. Paar is een paar. The next day. Hey Nikola, hoe kom jy seker dit baadjie aan? My ouers het gesê ek moet dit dra. Hulle wou net hê ek moet veilig wees terwyl ons, jy weet, soos daai tipe business doen. Dit is so warm en ek kan nie glo soos hulle die hele week lank doen hulle hierdie soos hulle ek moet sonroom dra terwyl ons weer buiten toe gaan nie. Ek moet hierdie baadjie dra, dit is so warm. En ek kan dit nie meer nie. Hulle is so irriterend. Maar Nikola, ek dink wat jy nou van jou ouers sê is nie reg nie. Kom na my kantoor toe. Okay. Nikola, ek wil vir jou 'n vers lees. Kinders, wees as gelowiges aan jou ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. En onthou, ons ouers is eintlik baie lief vir ons. So jou ma doen al hierdie dinge omdat sy lief is vir jou en omdat sy die beste vir jou wil hê. Dalk is jy reg. En onthou, ons moet ook 'n voorbeeld wees vir ander en ander mense en ander kinders. En ons moet ons ouers gehoorsaam en respekteer. Jy's reg. Moet dit doen. Wat doen julle hier? Ons gaan nou uitgaan. Ek dink dit was jou. Ja, bye. Ek wil werk, julle. Kinders, deesdae.